Welkom by Thuma Mina Teaching. In hierdie les gaan ons kyk na die Graad 12 gedig Suiwer Wiskunde deur NP van Wyk Louw. Ek is Karla Eis en hierdie is my Thuma Mina Teaching. In hierdie gedig van NP van Wyk Louw tref ons 'n dink-eksperiment aan. Wat sou gebeur as tyd vir 'n oomblik stil staan? Wat sou die gevolge wees? Ons weet egter dat hierdie eksperiment nie werklik uitvoerbaar is nie, maar dat dit net as 'n abstrakte hipotese gestel word. Die vasvang van 'n oomblik, die stollingsmoment, staan dus sentraal in hierdie gedig. Kom ek vertel vir jou 'n bietjie meer van hierdie besondere digter. Louw is gebore en getoe in Sutherland en het aan die Universiteit van Kaapstad gestudeer. Hy werk as literator in Afrikaans by onder meer die Universiteit van Amsterdam en die Universiteit van Witwatersrand. Hy word die belangrikste woordvoerder van die dertigers in Afrikaans en hy publiseer benewens poesie, ook essays en dramas. Louw se gedigte getuig van groot aandag aan vorm en inhoud, en hy laat niks aan die toeval oor nie. Kom ons ondersoek watter moontlike betekenis ons uit die titel van die gedig Suiwer Wiskunde kan ontsluit. Die gedigtitel dui reeds aan dat hierdie stollingsgedagte niks meer as 'n blote eksperiment kan wees nie. 'N Wiskundige hipotese wat nooit in die werklikheid kan plaasvind nie. Ons hoor dikwels afwysende opmerkings soos dis suiwer wiskunde en het niks met die geleefde werklikheid te doen nie. In suiwer wiskunde word die hipotetiese situasie, naamlik die stolling van tyd, ondersoek. Wat sou dit kon meebring? Hoe sou dit lyk? Suiwer wiskunde verwys na iets wat logies, presies en voorspelbaar behoort te wees. Dit verwys na begrip in sy suiwerste vorm. Wiskunde het ook 'n kliniese aspek. Dit veronderstel die afwesigheid van emosie. In hierdie verband is dit interessant om op te merk dat die beelde wat in hierdie gedig gebruik word om die gevolge van die stollingsmoment te analiseer, te make het met die kringloop van die lewe. Die voortbestaan van lewe word in hierdie gedig gekoppel met beelde en woorde wat dui op voortplanting wat staak. Hierdie aspek het tog 'n emosionele verbintenis en dit sinspeel op die feit dat suiwer wiskunde eintlik as klinies of koud beskou word. Deurgaans is daar die emosie van spyt en teleurstelling dat die verskillende instansies nie hulle doelwit kan bereik nie. Kom ons lees die gedig saam voordat ons hierdie dink-eksperiment verder voortsit. Suiwer wiskunde deur NP van Wyk Louw. Die uurwerk kantel en die ligbruin by hang roerloos voor die blom wat nooit bevrug word, nooit sal saad skiet, welk en nooit verby hierdie verstarde uur sal groei. Die lig het stil soos ys gaan staan, so wit en blou. Die brander wat wou oorbuig, val en skuim, bly in sy ligte sirkels vasgehou en moet sy see 'n ewigheid versuim. Vervolgens gaan ons die gedig analiseer. Dit is egter belangrik dat jy moeilike woorde in die gedig verstaan om die betekenis daarvan af te lei. Kyk telkens uit vir woorde wat in 'n pers blokkie op jou skerm gaan verskyn. Vroeger in hierdie bespreking is daar vasgestel dat ons hier met 'n dink-eksperiment te doen het. Wat bedoel ons met 'n dink-eksperiment? 'N Dink-eksperiment is 'n hipotetiese situasie waarin 'n hipotese, 'n teorie of 'n beginsel as 'n vertrekpunt gebruik word met die doel om dit uit te pleis en om die volle gevolge daarvan te deurdink. Indien die tyd voorgestel deur die uurwerk, 'n horlosie, spesifiek 'n staanhorlosie wat omval, tot stilstand sou kom, sal alle bewegings gestaak word. Die mens is vasgevang in tyd. Tyd
is 'n dimensie en bly relatief. Tydsverloop is ook noodsaaklik vir lewe om te bestaan. Die aanstap van tyd is daarbenewens 'n kwessie wat verweef is met die mens se bestaan. Ons bespiegel dikwels oor ons eie verganklikheid en wonder wat sal gebeur as ons die tyd kan laat stil staan. Die gevolgtrekking wat die spreker maak is egter dat lewe en dood interafhanklik verkeer. En om dit eenvoudig te stel, as jy die dood sou stop, stop jy ook die lewe. Alles op hierdie aarde is tydgebonde. As tyd stil staan, is die gevolge skrikwekkend. Kom ons kyk wat sal moontlik gebeur. Die eerste sin in vers 1, die uurwerk kantel, dui daarop dat die horlosie omval. Tyd staan stil en beweeg nie aan nie. Alle handelinge stil en die horlosie verrig nie meer sy normale funksie nie. Dit is nogal ironies dat die woord kantel die enigste werkwoord in die gedig is wat beweging aandui, terwyl hierdie woord juis op die stolling van tyd dui. Kantel is in teenstelling met woorde soos roerloos, nooit bevrug, nooit saad skiet, welk, nooit groei, stil en vasgehou. Hiermee word die idee geopper dat die lewe en die dood onlosmaaklik deel is van mekaar. Die beelde wat hierna gebruik word, byvoorbeeld die by, blom, saad, lig en brander, is natuurbeelde wat lewe tot gevolgtrekking het. Hierdeur word die lewegewende aspek beklemtoon. Met die stolling van tyd, veral enige moontlikheid van bevrugting en lewe, word hierdeur gestuit. Die funksie van die by is byvoorbeeld om die blom te bevrug, sodat dit kan saad skiet en uiteindelik groei en ontwikkel. Die werking van die by word nie volvoer as die tyd stil nie. Die blom se vermoë om te groei is beëindig toe die tyd stil gestaan het. Die bevrugting en die verganklikheid van die blom word hier saamgenoem en dit dui aan dat die lewe en dood deel van dieselfde proses is. Let ook op die herhaling van die woord nooit in strofe 1. Dit dui ook vir ons aan dat die beweging nie kan voortgaan nie. Dieselfde gebeur met die lig wat verys en die brander wat nie sy gang kan voltooi nie. Deur te sê dat die brander wou oorbuig, word geïmpliseer dat dit 'n natuurlike proses is wat met die stolling van tyd gestaak word. Die brander sal nooit in sy see val nie. As die brander nie in die see kan val nie, sal dit ook nie na die strand kan uitspoel nie. Gevolglik sal die nuwe lewe wat uit die see kom, nie die oorgang na die land kan maak nie. Ons kan ook hier oorweeg dat 'n brander gewoonlik 'n manlike simboliek voorstel en die see vroulik. Dit sinspeel dus op die seksuele daad wat nooit voltooi kan word nie en dat voorplanting en nuwe lewe hierdeur gestuit word. Hierdie dink-eksperiment dwing ons om te dink aan die gevolge vir die mens en dier en die plante as die kringloop van die lewe en dood verstar. As die tyd stil staan, is die gevolge skrikwekkend. Nog 'n interessante gedagte is dat die spreker hierdie beelde deur die woorde van die gedig stol. In hierdie stollingsmoment is 'n suiwer, nugter analise moontlik. Alles kan gesien en verstaan word. Daarom kan ons sê dat hierdie stolling lei tot begrip in sy suiwerste vorm. Kom ons kyk nou na die simmetrie in die twee kwatryne. In albei kwatryne is daar vergelykbare voorbeelde van die wil tot samekoms of eenwording wat nie kan plaasvind nie as gevolg van die opheffing van tyd. In strofe 1
bereik die by nie die blom wat hy sal bestuif nie, en daarmee word die proses van voortplanting en verdere groei se muur opgeskort. In strofe 2 wil die brander oorbuig en val om weer by die see aan te sluit. 'N verstarde soort eensaamheid is die gevolg van die stolling van tyd. Nou dat jy 'n beter begrip van die gedig se inhoud het, kom ons kyk na die vers tegniese aspekte wat gebruik word om die stolling van tyd uit te beeld. Daar is 'n breek in die heel eerste versreel wat met die punt aangedui word. Die uurwerk kantel en onmiddellik daarna stol alle beweging. Die oomblik van stilte word deur die punt meegebring en illustreer dus ook die stilstand van die by voor die blom. Tipografies ondersteun die punt as ook die tipografiese wit wat ons voor die voegwoord aantref, die idee dat alles tot stilstand gekom het. Dit wat na die woord en beskryf word, is dus die logiese uitwerking van die tyd wat stil staan. Let op die ironiese gebruik van die enjambement in hierdie gedig. Die normale funksie van die enjambement is gewoonlik om beweging en vloei aan te dui. Maar hier is juis die stolling van tyd ter sprake. Om af te sluit, kom ons dink weer aan die belangrike begrippe in hierdie gedig. Louw kies 3 voorbeelde: aarde, lig en see, om die volle omvang van die stolling van tyd uit te beeld. Die gedig handel oor die uitwerking wat die stolling van tyd op fisiese waarneembare dinge het. Die beelde wat voorkom, het almal, indien dit voltooi sou word, nuwe lewe tot gevolg. In suiwer wiskunde word alles geanalyseer, vir altyd. Maar indien tyd sou stil staan, word die dood en ook die lewe opgehef. Baie dankie dat jy na hierdie bespreking van suiwer wiskunde geluister het. Loer gerus in die kommentaar vir nog hulpbronne oor die gedig.